Welkom by ons kanaal. Hierdie video is spesiaal gemaak vir kinders met ADHD en die wat sukkel om te konsentreer. Ons hou die beelde kalm en eenvoudig sodat niks jou fokus sal versteur nie. Hier leer ons op 'n prettige en maklike manier wat jou sal help om beter te fokus en lekker saam te leer. Hoe om jou video's te kyk en notas te maak. Begin met 'n lekker rustige plek. Kry 'n stil plek waar jy kan fokus, sonder dinge wat jou aandag gaan aflei. Hou jou notaboek en pen naby. Maak seker jy het 'n notaboek of papiere en 'n pen reg. So is jy gereed om dadelik te skryf. Luister en kyk vir sleutelidees. Luister mooi en kyk na die prente in die video. Skryf net die belangrike woorde of gedagtes neer. Hou dit kort en eenvoudig. Gebruik prentjies en kleure. Skets vinnig as iets moeilik is om te onthou en gebruik kleure om verskillende idees uit te lig. Dit maak dit lekkerder en makliker om te onthou. Pause as jy moet. Druk pause as jy iets weer wil hoor of as jy 'n bietjie dinktyd nodig het. Jy kan selfs terugspeel om 'n deel weer te kyk. Skryf vrae neer. As jy iets nie verstaan nie, skryf dit neer sodat jy later kan vra of meer daaroor kan leer. Lees jou notas vinnig deur. Aan die einde, kyk weer vinnig deur jou notas. Dit help jou om die belangrike idees beter te onthou. En onthou, daar is 'n oefening onder aan die beskrywing wat jy kan voltooi. As jy subscribe, kan jy dit doen en jou kennis verder toets. Hallo almal, welkom by my kanaal. In vandag se video gaan ons gesels oor gesondheid en welstand, wat baie belangrik is om ons liggaam gesond te hou. Gesondheid is nie net oor wat ons eet nie, maar ook oor hoe ons oefen, slaap en hoeveel ons rus. Ek gaan alles op 'n maklike manier verduidelik sodat dit vir jou maklik is om te verstaan en toe te pas. So, kom ons begin. Wat is gesondheid en welstand? Gesondheid beteken hoe gesond jou liggaam is. Dit is nie net oor nie siek wees nie, maar oor hoe goed jou liggaam werk. Welstand is oor jou algehele gevoel van geluk en energie. Hoe jy voel as jy opstaan, werk en speel. Gesonde eetgewoontes. Om gesond te wees, moet jy gesonde kosse eet. Dit beteken vars groente, vrugte, volgraan en proteïene soos hoender of vis. Dit help jou liggaam om sterk en vol energie te wees. Jy moet ook water drink. Baie water. Oefening en fisieke gesondheid. Oefening is belangrik vir gesondheid. Dit help jou hart gesond bly, dit bou jou spiere op en dit maak jou sterker. Jy kan gaan stap, hardloop, fietsry of sport speel. Dit alles tel as oefening. Jy moet ten minste 30 minute per dag beweeg. Belangrikheid van rus en slaap. Rus en slaap is net so belangrik soos oefening en eet. Jou liggaam het slaap nodig om te herstel en energie te kry vir die volgende dag. As jy nie genoeg slaap kry nie, sal jy moeg voel en jou liggaam sal nie goed werk nie. 'n Kind moet minstens 9 ure slaap per nag kry. Hoe om al hierdie dinge saam te kombineer? Dit is belangrik om 'n balans te hê. Jy moet gesonde kos eet, gereeld oefen, genoeg slaap kry en ook tyd maak om te ontspan. As jy al hierdie dinge saam kombineer, sal jy gesonder en gelukkiger wees. Probeer elke dag 'n bietjie van alles te doen. Jy sal dit voel. 'n Bietjie meer detail. Gesonde eetgewoontes. Dit is belangrik om die regte soorte kos te eet. Groente en vrugte bevat baie vitamiene wat jou liggaam help om siektes te beveg. Volgraan gee jou liggaam energie en proteïene help jou om sterk te bly. Oefening. Oefening is nie net vir mense wat gewig wil verloor nie. Dit is vir almal. Oefening help nie net jou liggaam nie, maar dit kan jou gemoed ook verbeter. Dit help om stres te verminder en maak jou gelukkiger. Rus en slaap. Rus gee jou liggaam kans om te herstel. Slaap is wanneer jou liggaam en brein werk om jou gesond te hou. As jy nie genoeg slaap kry nie, sal jy dalk nie helder voel nie en dit kan jou konsentrasie beïnvloed. Dankie vir die kyk van die video. Ek hoop jy het iets nuuts geleer oor gesondheid en welstand en hoe jy jou liggaam gesond kan hou. Onthou, gesondheid is nie net oor wat jy eet nie, maar ook oor hoe jy sorg vir jou liggaam en jou slaap. As jy van die video gehou het, gee dit 'n like en subscribe vir meer video's soos hierdie. Tot volgende keer, bly gesond en gelukkig. As jy belangstel in die oefening, los jou e-pos in die kommentaar en ek sal dit graag na jou toe stuur. Maak seker jy is ingeskryf om toegang te kry.